belangrijk is die erediens voor ons als kerk, als kinders van die Heere? Wat er plek neem die erediens in ons dienst aan God, drie enig? Ek is Lee Gryling, leraar van die AP Kerk Jeffreys Bay, as ook AP Kerk Somerset Oos. Die huidige tendens blyk aan te toon dat die gereformeerde erediens nie meer vir mense belangrijk is nie. Die jonger generatie, en ook selfs van die ouer mense, wil eerder vermaak word. Hulle wil in die gehoor gestreel word. Kerk moet lekker wees. Die sintuie moet almal geprikkel word en daar is nie veel erg aan goeie, deurdagte en bybelverantwoorde boodskap in die nie. Solank ons kan sing en dans en daarom saam bid, en die muziek was hard en vinnig en modern, dan was die kerk lekker. In Esra 3 vers 2 en 3 lees ons, en Yeshua, die seun van Josedak met sy broers, die priesters en Zerubabel, die seun van Sealtiel met sy broers, het klaargemaak en die altaar van die God van Israel gebou, om daar brandoffers op te offer, soos geskrywe staan in die wet van Moses, die man van God. En hulle het die altaar op sy grondveste opgerig, omdat die skrik vir die volke van die lande op hulle gekom het, en hulle het daar brandoffers opgeoffer aan die Here, brandoffers, smorens en saans. Die tempel het 'n baie sentrale deel van Israëlse godsdienst gevorm, omdat het die symbool was van die Here se teenwoordigheid by hulle, sy volk. By die tempel kon hulle die Here kom ontmoet, kon hulle hom verheerlik en kon hulle hom dien. In Psalm 84 vers 4 word iets van die verlange om die Here in sy tempel te dien beskryf. Ons lees daar, selfs van die mossie huis en die swaalkie en nessie vir haar, waar sy haar kleinkies neerlê, naamlik u altare. Ja, die digter is selfs jaloers op daardie voeltjies wat hul nessies bou by die altaar, want hulle het die voorreg om elke dag in die teenwoordigheid van die Here te wees, daar in sy tempel. Nadat die teruggekeerdes uit die ballingskap op die verskillende plekke in Juda gevestig het, het die tyd van die jaar aangebreek vir die groot feeste in hulle godsdienst. Wanneer hulle na Jerusalem gaan om by die tempel hierdie feeste te vier. Yeshua en Zerubabel maak alles vir die feestvieringe gereed. Die altaar word eerst opgerig, sodat die offers weer elke dag, soggens en saans gebring kon word, volgens die voorskrifte van die wet van Moses. Die hele tempel moes nog gebou word, maar hulle begin by die begin. Hulle begin by hulle diens aan God drie enig. Hulle begin by die erediens wat weer ingestel en onderhou word. Ja, die tempelse herbou was symbool dat daar weer 'n plek gaan wees waar die Here sy volk gaan ontmoet en waar hy hulle sondes gaan vergewe en hulle hom kan verheerlik. Ons kan daarom hier die uitbundige vreugde van die volk verstaan wanneer die fondasies van die nuwe tempel gelê is. Die volk ervaar en beleef weer die getrouheid van die Here wat weer hulle God is. God was en is steeds getrou aan sy beloftes. Hoe getrou is ons in ons diens aan die Here? Is daar by ons nog 'n intense verlange om die Here te dien in die erediens, waar ons as kerk van die Here in 'n kerkgebou vergader? Kan ons ook getuig, een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Psalm 27 vers 4. Besef ons dat ons die vreugde van kind van God wees, die vreugde van gered wees, die vreugde van die sekerheid van saligheid kan uitleef in ons aanbidding, in elke erediens, as gemeente en as gesin, want gesinne wat die Here dien, vorm die kerk van ons Here Jesus Christus. Dit is tyd dat ons weer sal besef hoe nodig ons die Here werklik het op al die terreine van die lewe, want ja, ook ons sien die vyandigheid rondom ons, wat ons juist tot hierdie besef moet dwing.
Loof die Here met 'n toegewyde lewe van gehoorsaamheid en diens. Dit begin veral by die erediens wat ons elke Sondag die geleentheid het om te kan bywoon. In die opbou en uitbreiding van die Koninkryk van God, die Kerk van Jesus Christus, is dit nodig dat ons weer sal begin by die begin om die Here te loof met toegewyde lewens van volkome gehoorsaamheid en diens aan hom. Kom ons bid saam. Almagtige ewige drie enige God, Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die voorreg om U te kan dien. Dankie vir die voorreg om elke Sondag 'n erediens te kan bywoon. Ons bid dat U dit so sal beskik dat daar by ons die begeerte sal wees om elke Sondag sonder uitsondering 'n erediens by te woon. Om toegewyde lewens te leef tot eer van U naam in die opbou en uitbreiding van U koninkryk op aarde. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.